alleen die twee dames van die wel zijn. Ik zie je blijven bij jouw oma, Alain. Weet je waar jouw mama is? Jay. Was only an opie's amazing age. And guess that. Hierdie gebouw het verschillende eenhede wat allemaal precies diezelfde lijk. Ik zal bed toe, kom praat die soort moet. Die maak zeker die bed is opgemaakt. Skiller, my stiefpa se klere met 'n lighter aan die brand gesteek. Nou, mag ek nie ja, is toe gaan nie, maar dis op van. Kom keer die woning. Is dit ook moeilik om 'n swart man te wees? Dis moeilik om enige iemand te wees as jy nie weet wie jy is nie. Hou se, ek steek se. Stukkie Vaselinkie. Ek wonder maar net wat Texan gaan sê as hy hoor hy tyd te Bastard Whitey. Jou ma se liefde is al wat jy nodig het en jy weet is genoeg. Ons is elke dag vir jou so. Jy is perfek want God maak nie foute nie. Dan kom jy agter sy is dalk verkeerd. Jy is nie spesiaal nie. Sy hoort nie daar nie. Nêrens nie. Met jou het God 'n fout gemaak.